Dierenkaasdag word gehou om die verband te sien tussen die studies wat die studente doen. Hulle sit in die klasse en hulle doen die hele dag net teorie oor prosesse en oor bioprosesse. En wat ons nou gedoen het is ons het hierdie prakties ingebring waar hulle met op 'n lekker manier kan die uiteinde van hulle prosesse sien en hulle kan sien hoe word hierdie goed toegepas in die industrie. En om sommer net 'n lekker dag te hê. So, the secret of making a good beer, you have to make it with love. You really have to be patient when you are making it. The fact that we pay so much attention to detail, from adding our carbonation drops to add a first 12 beer, as well as adding brewery salt to get a smooth, clear beer that you guys can really enjoy today. So, die geheim om 'n goeie bier te maak is deursettingsvermoë en ook geduld. Baie keer lyk dit of dit nie gaan reg uitdraai nie, maar dis wanneer jy deurdruk en met jou bietjie styl en 'n bietjie panache kry jy die perfekte bier. Ek was baie beïndruk vandag met die moeite wat die studente gedoen het, die verskillende biere wat hulle het en kase. Jy kan sien hulle het regtig baie moeite gedoen. I am very impressed with the variety of beers that the students presented here today. As well as the cheese, it's very delicious. I tasted almost all of them and the quality is really good.